wapper of vlerkies. Sit op 'n blom en wag vir 'n maatjies. By besie, vlieg, muskiet. Bidsprinkaan, ons gaan almal geniet. Almal lyk anders en is uniek. Kom dan saam op die lekker muziek. Ons hou partykie. Almal is genooi. Geel, blauw, groen of rooi. Lyk jy dalk anders? Wel dan is jy mooi. Cool. Ek is rooi. En ek is mooi, liewe heersbesie. Ek is blauw. Ek hou van jou. Vlinder. Ek is groen. Soos 'n wartlemoen. Bidsprinkaan. Hierby, ek is geel en ook swart. Nes 'n vlieg. Vlieg. Ons kuier almal saam en sing die lied. Ons hou partykie. Almal is genooi. Geel, blauw, groen of rooi. Lyk jy dalk anders? Want dan is jy mooi. Cool. Die vlinder vlieg en wapper of vlerkies. Flap, flap. Sit op 'n blom en wag vir 'n maatjies. Sit, sit by besie, vlieg, muskiet. Bidsprinkaan, ons gaan almal geniet. Almal lyk anders en is uniek. Kom dan saam op die lekker muziek. Ons hou partykie. Almal is genooi. Geel, blauw, groen of rooi. Lyk jy dalk anders? Wel dan is jy mooi. Cool. Vlinder of skoenlapper. Larwe kom uit die eiers wat die mama skoenlapper gelê het. Hulle lyk soos klein wurmpies en hulle eet lekker baie blare. Die rispe groei vinnig en spin in 'n kokon. En daar kom 'n pragtige skoenlapper uit. Kyk net daar. Dit is die papie. En daar kom die skoenlapper. Liewe heersbesie. Hulle is baie klein, rooi met swart kolle. By. 'N By is geel met swart strepe. Ons moet bye help en beskerm, want bye help ons om blommetjies in vrugte te verander. Ons noem dit bestuiving. En bye kan lekker heuning maak. Dis nie 'n insek nie, dit is 'n wortel. Dit is 'n mier. Hy is swart. Miere werk baie hard en dra kossies na hul miernes toe. Kyk hoe vlieg die skoenlapper op die maatjie se lyfie. Ek wonder hoe voel dit as 'n skoenlapper op jou arm gaan sit. Kom ons maak ons oogies toe en maak of 'n skoenlapper op ons handjies gaan sit. En dan vlieg die skoenlapper tot op jou skouer. Kan jy dit voel? En wat van as die skoenlapper op jou kop gaan sit? Hoe voel dit dan? Lekker sag. Baie mooi. Maak weer jou oogies oop. Dit is 'n bidsprinkaan. 'N Bidsprinkaan is groen. Hy het lang pote en kan lekker klim. Vlieg.
Hierdie vlieg is swart en hy het vlerke. Hy kan baie vinnig vlieg. En dit is 'n muskiet. Wat maak hierdie muskiet nou? Ai nou, 'n muskiet het hierdie maatjie op sy arm gebyt. Die maatjie wys daar is nou 'n rooi kolletjie op sy arm en dit juk. Toe maar maatjie, jy sal gou weer beter voel. Ek hou baie van my video's. Ek het subscribe, dat ek nuwe video's kan sien. Jy moet ook subscribe, maatjies.